Goeiemôre en welkom weer by 'n kuier in die woord van God. Ek wil vanoggend gesels oor 'n onderwerp en ek sal dit graag in 2 afleweringe wil doen, hierdie Sondag en dan ook volgende Sondag. En as dit vanoggend 'n bietjie lank draai, verdra my. Die titel van die onderwerp is God is Calling. Ons leef in tye, opwindende tye wil ek sê, ons leef in kommerwekkende tye waar daar gerugte van oorlog is en oorloë en al die dinge wat die Bybel vir ons sê wat sal gebeur in die laaste tye. So ons is in daardie pylvak. Ons is in daardie pylvak om Jesus se koms tegemoet te gaan en dit is opwindend. Dit is opwindend om te dink aan dat ons gereed kan maak en dat ons lewens in gereedheid moet kry vir wanneer Jesus kom. Dat ons nie soos die 5 dwaase maagde uit olie uit sal wees nie, of sal gegaan het om te gaan die koop nie, maar dat ons wagtend sal wees op die koms van die bruidegom. Nou God het 'n oplossing vir die chaos wat op die aarde aangaan. Hy gaan nie engele stuur om ons probleme op te los nie. Nee, hy gaan mans en vroue oprig, inspireer en na hom trek. 2 calls God gives to every man and woman he touches and raises up to reach people and change things, even whole generations. There is a call to come up and a call to come out. Moses is 'n voorbeeld hiervan. Hoe jy reageer op hierdie 2 oproepe bepaal die intensiteit van God se aanraking op jou lewe. Eksodus 19 vers 20 en 21 sê vir ons, terwyl die Here op die berg Sinai neerdal, op die top van die berg het die Here Moses na die top van die berg geroep en Moses het opgeklim. En die Here het vir Moses gesê, klim af, waarsku die volk dat hulle nie na die Here toe deurbreek om te sien en baie van hulle dan val nie. God daal neer op Sinai en Moses word na bo geroep. God sonder Moses uit. Moses is geroep uit sy besigheid om God ongebonde te volg. Jy sien, ons val baie keer. Ons is baie keer so vasgevang in ons hartseer, in ons emosionele bekommernisse, in ons smagting na sukses en voorspoed en ons is baie keer so in ons gevoelens en emosies vasgevang dat ons nie reageer wanneer God ons uitroep nie. Dat ons nie bereid is baie keer om weg te staan, terug te staan van dit waarmee ons besig is, wat deel van ons lewe geword het. Ons het verknog geraak, ons het bang geraak om te laat gaan. Daarom is dit belangrik dat ons 'n oor sal ontwikkel vir God wanneer hy ons roep. In God se teenwoordigheid was Moses geroep om 'n biddende man te word. Nie almal wat die innerlike roeping kry van die Heilige Gees om 'n gebedskryger te word, om God te soek soos nog nooit voorheen nie, meer te gee as ooit, breek deur nie. As baie keer baie voorwaardes, kondisies, sentiment, tradisie wat ons terughou, wat ons weerhou. This is gonna take more quality time than I've been willing to give. I can't be on my own agenda and expect to make a mark, a humble mark. Not to be somebody, but to be a vessel, an instrument that God uses in the last days. Elke man en vrou wie geroep is om God se aangesig te soek, gaan nie almal na die bergtop nie. Meeste gaan net halfpad op en stop dan. God roep jy die wêreld en uit jou agenda. Hy het al dikwels met jou hart gepraat om na die berg te kom saam met my, kom op. Maar baie keer het ons geweier, omdat ons verknog is aan die tydelike, aan dit wat nou in ons lewe vir ons belangrik voel. God gives a call to those he wants to use. Many respond. Moses wasn't the only one, there were others called. So why were they told, worship me from afar off? Don't come near. Everyone was called to be used, their lives to be touched by God. Then halfway up God said, only Moses should come up. Why? Waarom was die ander nie toegelaat om nader te kom nie? Because God knew what was brewing in their hearts. Eksodus 24 vers 9 tot 18 lees ons,
Daarop het Moses opgeklim met Aaron, Nadab en Abihu en 70 van die oudstes van Israel. En hulle het God van Israel gesien onder sy voete, net soos 'n vloerwerk van safierstene en net so helder soos die hemel self, maar hy het sy hand nie na die uitgesoektes van die kinders van Israel uitgestrek nie. En hulle het God aanskou, daarop het hulle geëet en gedrink. Toe sê die Here vir Moses, klim op die berg na my toe en vertoef daar, dat ek jou die kliptafels gaan gee en die wet en gebooie wat ek geskryf het om hulle te onderrig. Hierop het Moses klaargemaak en Josia sy dienaar en Moses het op die berg van God geklim en aan die oudstes gesê, wag hier vir ons tot ons na julle terugkom en kyk, Aaron en Hur is by julle, wie regsaak het, kan hulle gaan. Toe Moses die berg opklim, het 'n wolk die berg oordek en die heerlikheid van die Here het op die berg Sinai gebly en die wolk het dit 6 dae lank oordek. En op die 7de dag het hy na Moses geroep uit die wolk. En die verskyning van die Here se heerlikheid was in die oë van die kinders van Israel soos 'n verterende vuur op die top van die berg. En Moses het binne in die wolk ingegaan en die berg opgeklim. En Moses was op die berg 40 dae en 40 nagte. Klim op en vertoef. Just be there. 6 dae het Moses stil gewag buite die wolk van God se heerlikheid. Come up and be there. They that wait on the Lord shall renew their strength. Jesaja 40 vers 31. Dit is die man, die vrou, wie sê, ek sal nie skik vir enigiets minder as 'n aangesig tot aangesig intieme ontmoeting met God nie. I won't settle for anything else than to answer to that call to go to the mountain to be in His glory. I hunger for God. I'm going to wait on the Lord. Daar's 'n oproep om uit te kom. God se heerlikheid het gelig van die kamp. Daar was soveel afgoderry, welles en vleeslikheid in die kamp. God het onttrek van die kamp. Moses tried to pray in that atmosphere of defilement. God said, come out. What a scene of death when God leaves a congregation. The only thing that makes us different in God's presence, if we don't have that, we are just like the heathens around us. God refused to go back in the camp and wanted to destroy them because they were stiff-necked. Maar Moses het ingetree. Moses sê, Here, nee, moenie hulle straf nie. Daarom is dit dan belangrik om te besef dat ons baie keer in 'n omgewing van defilement was. En wat besoedel is, ons is baie keer in 'n omgewing in die lewe, in die wêreld, nie noodwendig sonde nie, maar ons in ons werksopset, in ons doen en late, in ons omgang, waar ons beweeg in 'n wêreld waar mense in besoedeling leef, waar mense die lewe besoedel. En dan baie keer kan ons nie bid in daardie omgewing nie. Ons is baie keer in ons werksituasie en ons is so besig. Daar's soveel probleme, daar's soveel dinge wat ons moet doen om wat ons aandag verg, wat ons weerhou daarvan om te kan stil raak, om te kan rustig raak in die teenwoordigheid van God, om te vertoef, om te kan hoor wat God vir ons wil sê. En daarom is dit belangrik dat ek en u sal onthou dat ons moet 'n plek maak, 'n tyd maak. Ons moet uitbeweeg baie keer uit ons omstandighede uit, sodat ons in 'n omgewing kan kom wat nie besmet is nie. Moses se tent was buite die kamp, die tent van samekoms. En die wolkkolom het by die ingang van die tent gaan staan en dan het God met Moses gepraat. We need that prayer closet, clean of any defilement. Ons moet vir ons 'n plek inrig ergens, ons moet vir ons 'n plek, 'n area kry, al is dit agter in ons tuin, waar daar nie besoedeling is van selfone en computers en mense en die dag tot dag geskarrel en bestaan nie, maar 'n plek waar ons kan stil raak, sodat God met ons kan praat. A place clean of any defilement. Moses besef die risiko om sonder God te beweeg en toe God vir hom sê, jy moet
trek van hierdie plek af, jy met die volk verder lei, het Moses gesê, as u nie saamgaan nie, weier ek, dan gaan ek ook nie. Want Moses het besef, dis 'n risiko, sonder God is hulle oop vir die aanslag van die vyand. Baie was gewillig om te gaan, om weg te kom van die omstandighede. As jy dit in die vlees gaan doen, staan in 'n besmette plek, gaan ek nie saam nie. Jy sien, ons moet uitkom uit daardie omgewing uit. Ons moet pad gee, sodat God met ons kan deel, sodat God met ons kan werk, sodat God ons kan gebruik. Maar solank ons vasgevang bly in die opinies en die waardes van mense, die samelewing, solank ons daarin vasgevang bly, is ons in 'n omgewing van defilement. If I can find one clean man, woman in a clean place, He'll send His glory down to talk face to face with you. Everyone who seek the Lord went out to where there is no defilement. Jy sien, as mense probleme gaan, het hulle na hierdie tent van samekoms van Moses gaan, wat buite die kamp was, omdat daar in die kamp al hierdie onheilighede, hierdie besmetting was. Ons leef in 'n wêreld wat vol besmetting is. En ons gaan baie uitbrei oor wat dit alles behels. Nie net sonde nie, maar soveel verleidende dinge, soveel dinge wat ons besig hou en ons aandag aftrek. When a man and a woman steps out, they begin to give God everything, their life. Hulle soek God met hulle hele hart. Hulle trek onder goddelike en heilige, hulle trek ander goddelike en heilige mense aan. Jy sien dit wat ek uitgee, toe Moses uit die tent gekom het, wanneer hy in God se teenwoordigheid was, het sy gesig so geskyn, hy moes 'n sluier dra. Die mense kon hom nie aankyk nie, want sy gesig het geblink, want hy was in God se teenwoordigheid. They actually come up and come out. God wants to take you deeper and further than you've ever been. No matter how He has blessed you up to now, it seems like nothing compared to what He has in store for you. Humble yourself. People want spirituality, but not religion. Moenie sê, hulle wil ingeskakel wees, mense sê hulle wil ingeskakel wees by wat heilig is. Hulle soek die ervaring, maar op hulle eie terme. Terme wat eer gee aan die me, mine, I, as a discerning, thoughtful agent, and that which affirm my day-to-day life. Geloof op my terme. Ons gesels volgende Sondag oor hierdie onderwerp van kom uit en kom op. Alhoewel dat God U wil gebruik. En moenie vir 'n oomblik blind staar teen die tekortkominge nie. God kan enige iemand in enige omstandighede oprig om vir sy koninkryk 'n verskil te maak. Mag die Here U seën, mag die Here U deurdra in die week wat voorlê.